Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons erediensttyd saam. Baie welkom aan al die woordkykers weer vir hierdie tyd te geleentheid saam met ons. Nou ons gaan vandag praat en ons gaan begin kyk wat is die werk wat jy moet doen in die 40 dae. Laasweek gesê ons moet kies om die werk te doen, maar nou gaan ons prakties raak. Wat is die actual werk wat ek en jy moet doen tot ons pad van herstel? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing lekker saam. Ons is nou al 'n paar weke besig met die sirkel van die koninkryk. Ek doen dit uit die boek uit, my boek wat ek skryf val en opstaan en ons doen dit uit die lewe van Jesus uit. Hoe lyk jou lewe buite die grot? Hoe lyk 'n lewe in die koninkryk van God? Hoe herstel ek na trauma en pyn? Hoe word ek die regte mens, die ware ek in Christus wat ek moet wees? Nou die sirkel is nou 'n lang storie, maar kom ons gee, daar moet dood wees, daar moet pyn en teleurstelling wees, dan moet daar vinnige opstanding wees, sodat jy kan hoop kry, sodat jy kan aanhou en wil aanhou in jou lewe, en dan is ons nou waar ons nou is. Die 40 dae van werk, van Jesus se opstanding tot sy hemelvaart. Wat is die werk wat ek en jy moet doen? Laasweek het ons begin, ons het na Israel gekyk, wat uit die Egipteland uit is, deur die Rooi See is, en toe hulle by die beloofde land reg om in te gaan, 40 dae voor die beloofde land, en toe kom die verspieders terug, 10 kom terug en sê, ons kan nie ingaan nie. En die rede omdat hulle nie die 40 dae werk wou doen wat hulle moes doen nie, eindig hulle op om 40 jaar in die woestyn te wees. En hierdie is simbolies, maar mense die 40, die getal 40 praat van werk. Nou, sodra ek die woordjie werk in kerk sê, dan trek baie mense hulle skouers op. Nee, alles is mos genade, alles is mos verniet, ek doen sonde en ek voeter voort en alles word net vergewe en werke red ons nie. So die woordjie werk en kerk loop nie altyd saam nie. Maar die woordjie werk en die Bybel en jou verhouding met Jesus, hy is die hele tyd saam. Die disippels het gewerk saam met Jesus. Jesus het gesê, as die lig skyn moet ons werk, daar kom tyd waar daar duister is, dat ons nie kan werk nie. So die woord werk loop baie naby aan Jesus. So ek en jy moet die werk kies wat ons moet doen. En as ons dit nie kies nie, dan kan ons vir 40 jaar in 'n droogte wees, in 'n woestyn wees. Vir 40 jaar kan ons lewe, ons verhouding met God, ons verhouding met ons mede, vir 40 jaar kan jy net oorleef. Geen sinvolle lewe, geen bydrae, geen betekenis, geen diepte, geen vervulling, as jy nie die werk doen nie. So, laasweek het ons dit uitgesort, kies om die werk te doen. Josua en Caleb het die werk gedoen. Josua se naam het verander. Ons sien later Josua gaan die beloofde land en Josua sien Jericho se mure val. Ons gaan daarna kyk. Daar's iets in dit. So kom ons begin. Wat is die werk wat ek en jy moet doen?
Ek wil jou vat na 'n storie toe, weer rondom Josia. Die volk Israel is vir ons 'n baie goeie simboliese voorbeeld van die werk wat ons bedoel. So Josia het nou al intussen die beloofde land ingeneem. Elke volk, die 12 stamme van Israel, kry elkeen hulle grondgebied. Daai is baie belangrik. Hierdie is, wat gaan jy erf? Ek wonder hoeveel van ons het 'n duidelike prentjie van wat is ons erfporsie. En ek praat nie net van, ek erf eendag die hemel nie, eendag gaan ek hemel toe. Dis 'n great erfporsie, dis fabulous, hemel gaan great wees. Maar dalk gaan jy nog 20, 30, 40 jaar leef hier op aarde, en jy wag net vir die hemel. Weet jy wat jou aardse erfporsie? Nou, wat by die volk Israel gebeur het, voordat hulle die beloofde land ingegaan het, het die Here vir Moses die presiese grense van elke stam se grond gegee. En hulle het presies geweet wat erf elkeen. Hulle het presies geweet, ek kry die gebied met die rivier, ek kry die gebied met die berg, ek kry die vlakte, ek kry die heuwels, ek kry die klippe, elkeen het presies sy grense geweet. Hier is 'n vraag wat ek vandag se Christene wil vra. Weet jy wat erf jy? Weet jy wat jou gawe is? Weet jy wat jou roeping? Weet jy wat jou bydra? Weet jy waar gaan jy vervulling kry? Weet jy wat jou noorde grens, jou ooste grens, jou suide grens? Weet jy wat is die grondgebied wat God jou gee, wat jy in besit moet neem en waarvoor jy dalk moet beklei, waarvoor jy moet werk? So hier's een van die eerste goed van die werk wat jy moet doen. Gaan kry 'n duidelike prentjie, hoe lyk 'n gesonde jy? Gaan kry vir jouself 'n duidelike prentjie, hoe lyk 'n nuwe jy? 'N ideale jy. So, kom ons praat daaroor, dis 'n prentjie van, ek leef elke dag met die vrede en die wete en die sekerheid, God is lief vir my. Dink net aan, hoe sal dit wees om elke oggend op te staan, elke dag te staan met 'n vaste wete, my God is goed vir my, is lief vir my, is by my, is in my lewe. Dis 'n prentjie van die ideale. Ideale ek leef elke dag met gesonde dissiplines. In die woord, in gebed en stilte. Ek leef 'n meer liefdevolle lewe. Ek weet nie hoe klink dit vir jou nie, maar dis die ideale ek. Ek wil meer liefdevol wees. Ek wil meer soos Jesus wees. Ek wil meer gelowig wees. Ek wil meer dankbaar wees. So, ek het begin skryf en teken. Hoe lyk die ideale ek? Nou, die volk Israel, elke stam, kry sy stukkie erfporsie, kry 'n duidelike prentjie van die ideale. Nou, een van hierdie stamme kry toe die grond, maar hierdie stam groei so vinnig, dat die grond word te klein vir hulle. En hulle gaan na Josia toe en sê, ons moet nou begin werk doen, want ons moet ons erfporsie vergroot, en ons moet meer kry. So kom ek gaan lees vir jou, Josia 17, vanaf vers 14, af, het sê, die afstammelinge van Josef, het ook met Josia gaan praat en vir hom gesê, hoekom het jy vir ons net een deel van die hele land gegee om in te bly? Besef jy nie dat die Here ons geseën het en dat ons 'n baie groot groep mense is nie? Wel, sê Josia toe vir hulle, as die bergagtige gebied van Efraim te klein is vir julle, is daar niks wat julle verhinder om die beboste gebiede van die Ferisiete en die Rifaïte vir julleself in te neem, dit te ontbos en daar te gaan bly nie. Die bergagtige gebied is beslis te klein vir ons, het hulle geantwoord. Maar die probleem is, dat die Kanaaniete in die vlaktes bly, waar ysterwaans het, hier is die probleem, hulle het ysterwaans het, waarmee hulle oorlog maak. Dit geld nie net vir die Kanaaniete wat in Betsan en die omringende dorpies bly nie, maar ook die wat in die Jesreel vlakte bly. Hierop sê Josia toe vir die stam van Efraim en Manasse, julle is inderdaad 'n groot en sterk groep mense, daarom sal julle meer as een deel kry. Die bosdele van die bergagtige gebied behoort ook aan julle. Ontbos soveel daarvan as wat julle wil en gaan woon daar. Wat die Kanaaniete betref, ek weet hulle is sterk en hulle het ysterwaans, maar ek is seker dat julle sterk genoeg is om hulle uit die gebied te verwyder. Nou, jy vra my dalk, wat het hierdie ouens met my lewe te doen? Ek bedoel, wat het hulle met my pyn te doen? Wat het hulle met my erfporsie te doen? Kom, ek verduidelik vir jou hierdie stuk. Dit is 'n incredible stuk. Hierdie is mense wat kom en sê, Here, wat's my erfporsie?
Dit voel vir my, ek ontdek nie my doel hier op aarde nie. Ek leef nie 'n vervulde lewe nie. Pyn en hartseer het my getref. Waartoe is ek op pad? Hoekom is ek hier? Wanneer kry ek werk? Wanneer kry ek liefde? Wanneer begin my lewe vervul raak? So, dis mense wat kom en sê, wat's my erfporsie? En Josua sê vir hulle, julle is reg. Julle het 'n erfporsie, want jy sien, Josef, Moses, almal het 'n prys betaal vir hierdie stam om nou vry te wees, net soos ek en jy, Jesus, het 'n prys betaal vir jou en my om vry te wees, en nou erf ek en jy in Christus, al hierdie beloftes. So, hierdie stam kom en sê, ons is erfgename van Josef, van Josua, van die volk Israel. Jy kom by die Here en sê, Here, ek is 'n erfgenaam. Wat erf ek? En baie van ons, en dis nie verkeerd nie, baie van ons sê ek erf te min. Sê, wanneer word my wêreld beter? Wanneer word my my impak in die lewe, mense se lewe, wanneer word my gesin beter? Wanneer word ek gesond? Wanneer word my finansies beter? So jy die reg om na God toe te kom en te sê, my erfporsie, wat is my bydra, wat gaan ek kry? Maar, dan het die Here ook die reg om vir jou terug te sê, gaan doen die werk. Want dis wat Josua sê. Josua sê, nou gaan neem die bosplekke in, gaan maak jou erfporsie groter, gaan begin die beloftes van die Here te leef, bid daarvoor, beklei daarvoor, soek het, gaan en gaan doen het, en hier kom die probleem. Toe sê hulle, maar, ek is lief vir die woordkie, maar, as het kom by die Here, nee. Die Here sê, jy is meer as 'n oorwinnaar, maar dis nie wat my vrou van my sê nie. Die Here sê, gaan en leef in die totale blydskap van die Here. Ja, maar die werk waar ek werk, my baas, die land, die regering. Oeh, maar. Hierdie ouens doen presies dieselfde as wat ek en jy doen, hè? In ons pyn, in ons hartseer. Ja, maar Here, ek is beledig. Ja, maar Here, ek is beskinder. Ja, maar Here, ek is siek. Ja, maar Here. Ons het altyd verskonings. Ons soek 'n beter lewe, ons soek 'n nuwe jy, ons soek 'n nuwe identiteit, maar as ons die werk moet begin doen om daarby uit te kom, dan sê ons, ja, maar. So hierdie ouens sê, ja, maar, die Kanaanite het eister waans, en ons kan nie teen hulle beklei nie, en ons staan nie 'n kans nie. Nou, hier is die wysheid van Josua. Josua sê, okay, ek weet as eister waans, kom ons sit die eister waans eers hier neer. Wat kan jy nou doen? Jy is nog nie sterk genoeg nie, is twee stamme, Ephraim en Manasse. Julle is nog nie sterk genoeg om die eister waans aan te vat nie, maar wat kan julle doen? Hy sê, weet julle wat julle doen? Julle kan die gebied wat vol bosse is, ontbos. En dan trek julle daarin en woon eers daar, en dan word julle groter en sterker. En hy sê, en ek twyfel glad nie daarin nie, hoe jy groei, gaan jy eendag ook die eister waans kan vat. Maar jy moet eers die plek gaan ontbos. Nou, hier is 'n prentjie. Ek weet nie of jy al 'n erf gekoop het en jy moes hom ontbos nie, of 'n stuk plaas en jy moet hom ontbos, of wat ook al, jou tuin, net jou gewone tuin, moes jy al jou tuin ontbos? Hier is die secret. Dit vat daaglikse, weeklikse dissipline om iets te ontbos. En het jy al agtergekom, onkruid groei vinniger as goeie saad? As jy mielieboere, sal jy nou met my saamstem, jy moet jou lande spuit en behandel en alles, laat die onkruid nie oorneem nie. Dis maar ons land, dis die vloek van die samelewing, nee? wat het God vir Adam en Eva gesê, daar gaan dorings en dissels wees, dis die vloek, dis die vals self, dis die sondige natuur, gaan jy moet met dissipline ontbos. Hier is my story, kom ek deel jou my story. Toe ek hierdie goed ontdek, is ek, nou gaan ek die werk begin doen na my pad van herstel toe, en my werk is, ek moet ontbos, dagliks, weekliks, moet ek die grond skoonmaak, die land skoonmaak, ek moet my terrein, my gebied uitsorteer, my erfporsie, en hier is wat die Here vir my sê, jou daaglikse werk is, lees elke dag Bybel. Elke dag. Hier is die probleem. Elke dag hoor ek stemme. Stemme van die vyand wat sê, hierdie bossies gaan oorneem. Hier is te veel eisterwaans. Jy gaan nooit jou erfporsie kan inneem nie. Jy gaan nooit weer kan preek nie. Jy gaan nooit jou doel bereik nie. Jou gawes is nie genoeg nie. God gaan jou straf. Mense gaan dit. En die heeltyd is daar stemme, bossies wat opkom, en wat vir my sê, hier is die einde van jou erfporsie. Daar is nog 'n groot land, maar jy gaan dit nie kan inneem nie, hier is te veel bossies. Die heeltyd.
En die Here sê vir my, jou dissipline wat jy elke dag moet doen in jou pyn, is om te lees. Jy moet die goeie stemme hoor. Jy moet hoor wat sê God vir jou. Jy moet hoor wat is sy wil vir jou lewe, wat is sy drome, sy planne. Jy moet hoor wat is jou ware identiteit. Die wêreld sê vir jou die hele tyd wat jy nie kan doen nie. Die wêreld sê vir jou oral waar jy te sleg is. Die wêreld sê vir jou wat het jy verkeerd gedoen. Die wêreld sê vir jou hoekom jy nooit die beboste gebied gaan inneem nie. Maar Jesus fluister en sê, ek is by jou. Ek is in jou. Ek is saam met jou. En Hoe ontbos jy plek? Ek bedoel, jy spring nie oor die eerste 10 bosse en val aan die middel en begin kap nie. Nee, jy ontbos een plek hier van vooraf, reg by jou. Jy kap die eerste bosse af en jy snij die gras hier voor jou en dan gaan jy verder, en dan gaan jy verder, en dan gaan jy verder. Nou, dis wat hierdie stam moes doen. Om hulle erfporsie in te neem, moes hulle net die bosse voor hulle uitkap. Jy moet net dissipline hê vir een dag. Hier is wat my gered het. Ek het nie dissipline gehad om 'n jaar se probleme uit te sorteer nie. Ek moes net dissipline gehad het om vandag Bybel te lees en te bid. So, môreoggend as ek wakker word, moet ek net dissipline hê om môre Bybel te lees en te bid. En net môre se bossies uithaal. Net môre se leuns wat die duiwel in my kop plant uithaal. So, elke mens kan dit doen. Kom aan. Dis nie so moeilik nie. Ek vra nie vir jou om kanker te oorwin nie. Ek vra nie vir jou om ons regering te verander nie. Ek vra nie vir jou om 'n werk uit te toer en te al hierdie weird goed te huwelik te red en nee, ek vra net vir jou môreoggend as jy wakker word en die duiwel en almal sê vir jou jy's sleg en die wêreld sê vir jou jy gaan nie en medisy en prokureurs en whatever you sê vir jou jy gaan dit nie maak nie. Al wat ek vir jou vra is, vat jou Bybel en hoor wat sê God. En hy sê, een bosje op 'n slag. Een dag op 'n slag. Nou, vir my persoonlik, dis al langer as 'n jaar, wat ek elke dag my Bybel lees, om net te hoor, wat is die bossies wat ek moet uithaal? Wat is die leens van die duivel, wat ek moet teestaan, met die waarheid van God, as my swaard, as my helm, as my skild, my wapenrusting teen die vyand. Elke dag moet ek, net vandag se dissipline hê. En net vandag se bossies uithaal. Wat se bossies is daar in jou lewe? Wat se leuen sê die duiwel vir jou? Waar is jy nie goed genoeg nie? Waar is jy sleg? Waar gaan jy dit nie maak nie? Jy moet daai bossie uithaal met God se waarheid, die teenoorgestelde. Kom ons maak die storie klaar. Ephraim en Manasseh, twee groot stamme, hulle moet meer grond kry, hulle erfporsie is groot, maar hulle moet groter gaan. En die manier hoe hulle dit gaan doen is, hulle moet elke dag dissipline hê. Net vir vandag en die bossies gaan uithaal en die ontboste gebied gaan inneem. En dan sê hy, en ek glo, daar gaan 'n dag kom en 'n tyd kom, wanneer jy ook groot en sterk genoeg gaan wees vir die eisterwaans. Nou, wat is die eisterwaans in jou lewe? Dis die groot challenges, né? Dis die groot identiteitskrisisse. Dis die groot kanker, die groot siekte, die groot werkloosheid, die groot dood van 'n geliefde, die groot egskeiding. Dis die groot issue wat jou pladdruk in die lewe. Hy sê, as jy daagliks die klein dissiplines doen, sal jy in Christus so sterk word, dat jy weer die groot strydwaan sal kan aansê. Kom, ek maak het weer net prakties in my lewe. In die middel van my donkerste tyd, in die middel van my grootste krisis, moes ek net daagliks Bybel lees en bid. Dit het my sterk gemaak, om weer net voor my eie gemeente te kom praat. Net weer 'n preek te kom doen hier vir my eie gehoor. En toe ek het aanhou doen en aanhou doen en aanhou doen en aanhou doen en aanhou doen, is 360 dae later van dissipline, hier preek ek weer voor die hele land. En ek vertel jou hoe goed is God, en ek vertel jou hoe amazing is hy. Kon ek het 'n jaar terug doen, kon ek 'n jaar terug die eisterwaans van nasionale TV-prediking vat? Never, ek kon nie, ek was nie sterk genoeg nie. Maar deur elke dag net my dissiplines te doen, kon ons die eisterwaans ook vat. Nou, hier is jou lewe. Wat is jou eisterwaan? Jy sal daar kom, jy sal sterk genoeg word, deur net jou daaglikse dissipline van Bybel lees en bid, om ook eendag jou eisterwaans aan te vat. So, wat van ons besluit, ek gaan die werk begin doen, elke dag, en net vandag my Bybel lees en bid, wat ek vandag moet doen. Voordat ons verder gaan, kom ons luister eers na hierdie lied. Here, hoe lang
Ek wil saam met mense bid, net vir vandag se dissipline, om vandag sy stem te hoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, elke dag word ons gebombardeer met die vyand, die leuns van hierdie lewe. En ons dissipline is om net vandag u stem te hoor in die woord en te bid. Net vandag se bossies uit te haal, net vandag se dissipline van om u stem te hoor. Help ons daarmee, Here, en u sal ons sterk maak, sodat ons ook eendag die stryd waans kan aanvat, die groot fights kan aanvat. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.